Toe die Muishond die eie raak sien, het hy hom nie twee keer laat nooi nie. Hy soek hy uitstam, maar staan na weer dat hy jou been gooi. Hy werk met 'n plan en weet presies waar die naaste boom staan. Sy eerste poging was minder suksesvol, maar die tweede keer was hy in die kol. Wys jou net, harde werk word beloon.